Goeiemôre, dit is Vrydagoggend, die 11de Oktober 2023-2024 en ek groet julle hartlik hier vanaf die walle van die groot rivier. En ja, daar was baie opinies, kommentare oor ons video van gisteroggend, waar ons gepraat het rondom die modifikasie van die weerbeïnvloeding en wat alles gebruik word waaraan ons op 'n gewone daaglikse basis nie dink nie. En dit het aanleiding gegee tot gisteraand se bosberaad waar daar ook 'n geweldige klomp interessanthede uitgekom het. Alhoewel dit lyk asof iemand iets hun land in die wêreld absoluut die res van die wêreld wil domineer, het sy dit militêr van aard is, of dit deur middel van die weer is, deur middel van storms is, deur middel van aardbewings is, ongeag dit alles, verander dit nie veel aan my en jou noodlot hier op aarde nie. Dit is asof ons uitgelewer is aan groter, sterker magte, asof ons min keuses het oor hoe ons lewens daar moet uitsien, hoe ons dit moet lei. Maar hiermee saam moet ek onmiddellik die vraag vra, hoeveel mense is tevrede met die lewens wat hulle lei? Hoeveel mense is tevrede om onder hierdie omstandighede te woon en voort te gaan en te verdra? En dis duidelik dat daar dinge in Amerika aan die gang is wat nie baie gemaklik lyk nie of voorkom nie. En wat ook al die doel is op die einde van die dag, lyk dit definitief dat goed soos aardbewings, brande en die weersomstandighede, orkane en so meer, indien dit wel gemanipuleer sou kon word, en alles dui daarop dat dit wel gemanipuleer word, dan lê daar vir ons in 'n sekere sin ook maar 'n duister toekoms voor. Maar kom ons kyk na ons eie situasie hier waar ons op die grond is, hier waar ons elke dag basies van dagtaak tot dagtaak lewe. So baie mense wil nie die probleme en potensiële gevare raak sien nie, en miskien is dit ook goed as hulle dit nie doen nie, want dan pla dit hulle glad nie. Ons behoort net te fokus op dit wat 'n direkte invloed op ons sal hê. Ja, dit is natuurlik jammer dat daar mense is wat die enige iets in die wêreld sal misbruik om ander te onderwerp. En ons ken mos nou al die handelswyses wat gevolg word ten opsigte van die onderwerping van lande wat nie wil saamstem nie, en dat mense lewens as sulks geen punte tel nie. Daar is nie 'n einde aan die boosheid wat saam met hierdie mense beweeg, wat die wêreld getalle wil verminder, wat die temperatuur van die aarde wil of verlaag of verhoog, het sy dit is deur middel van die uitblokking van die son, het sy dit is deur middel van plasma verhitting in die ionosfeer. Dit alles laat ons in 'n posisie waar ons maar moet aanpas by hierdie verskillende omstandighede, omdat ons net pionne op die grond is. En al wat ek vandag kan sê, dat wanneer 'n mens begin kyk na hierdie manipulasies van die natuur, staan 'n mens net weer eens stom dat die menslikheid wat daar behoort te bestaan absoluut die wyk geneem het, en dat ons wat gelowig is en wat glo moet bly fokus op dit wat ons hoop is en dit wat ons toekoms is, en ten spyte van wat hulle toepas, moet ons so goed as moontlik onsself
voorberei vir die ergste wat kan kom. Of daardie ergste, daardie uiteindelike geweld en anargie wat ons te wagte is, of dit veroorsaak word deur enige van hierdie natuurrampe wat voorkom, enige iets wat die wêreld kan beïnvloed, bly ons belangrike punt. Ons moet fokus op oorlewing. Uiteindelik is daar niks wat ons tans hier aan die suidpunt kan doen om die magte van die boosheid te stop en te stuit nie. En moet ons eindelijk amper hoop dat daar grootskaalse oorlog in die wêreld uitbreek om van hierdie boosheid ontslae te raak. Want ek dink, as sekere magte nie meer bestaan nie, of nie meer daar is nie, gaan die wêreld 'n baie veiliger en meer gemaklike plek raak. En ek wil nie nou lande se name noem nie, maar ons kan verwag dat dit erger kan raak. Intussen berei ons voor, beplan ons, bly ons by ons standpunt, ten spyte van wat ook al aan die buitenkant plaasvind. Dis asof ons in ons eie klein sweer hier lewe, hier aan die suidpunt van Afrika, en ons eerste en belangrikste taak is om potensiële geweld wat mag ontstaan as gevolg van hierdie groter magte wat te werke is, dat ons in staat is om daai primêre oorlewingsfase effektief deur te kom. En dit moet ons fokus wees oor die volgende klompie weke. Oor 3 weke is die Amerikaanse presidentsverkiesing. Dis juist daar waar die gedagte ontstaan het dat weer manipulasie plaas gevind het, of besig is om plaas te vind, om daardie verkiesingspogings te ontwrig, om dit half onmoontlik te maak vir mense om te gaan stem, om hulle te beïnvloed in opsigte van vir wie hulle moet stem. So dit alles gaan op die groter vlakke invloed hê, maar hier op voedselvlak gaan dit nie veel invloed op jou en my se doen en late hê nie. Maar dit kan 'n invloed hê op die koers van die land en die situasie in die land. Dit kan 'n koers hê op 'n klomp goed wat kan aanleiding gee tot die punt wat ons oor bekommerd is, en dis die punt van die uitbarsting van spontane geweld en uiteindelike anargie wat vir ons nog meer afgesonderd en eenkant gaan laat. Wat van ons gaan vra uiterste dissipline, sterkheid van karakter, baie opofferinge, en met genade sal ons hierdeur kom en sal daar vir ons en ons kinders en kleinkinders weer vorentoe 'n toekoms wees. Maar dit begin nie daarbo nie. Dit begin hier op grondvlak. Ons moet reg wees. Jy moet reg wees. En as ons dit reg doen, sal ons oorleef tot op 'n vlak waar ons 'n invloed op die groter magte in die wêreld kan, moontlik kan hê. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en jy moet 'n aangename naweek hê. En ek groet julle dan tot maandagoggend. Mooi loop.